Hallo julle, ek is baie opgewonde om hier saam met my te hê, die twee susters wat julle ken as die Kay Twins, Caitlin en Kaylin Magerman van watter plek nou weer? Namaqualand. Sê gou van julle Namaqualand. Ja, In Concordia. van Concordia. Sê weer Kaylin? Ons is van Concordia in Namaqualand. Gebore op 'n plaas of net groot geword? Nee. Ek het groot geword. Ja, ons het Groot geword. ons het actually in die Kaap gebore. Ja, en is het groot geword in Namaqualand. Waar in die Kaap het julle gebore? Somerset. Dis die eerste keer wat Somerset. ek Dis die eerste keer wat ek dit hoor. Sê gou vir my, hoekom is die Kay Twins 2000 julle geboortejaar? Yes. Okay. Nou kom ons begin gou met die eerste vraag. Hoe antwoord julle as iemand vra, wie se kind is jy? Caitlin? Ja. Maar dis nou reg so om sê. Ja, ek gaan julle name noem. Kaylin, jy sou besig, so gaan aan. Maar ek my ons ouers se name sê. Hoe sal julle hoe antwoord julle as iemand vra, wie se kind is jy? Okay, ons ma se naam is Susan Magerman. Ek dink almal ken vir haar as Mines is 'n bynaam. Ek dink die naam ek almal weet, Namaqualanders het hy tipe ding wat hulle vir jou 'n bynaam gee. En dan ons het nie 'n persoonlike verhouding met ons biologiese pa nie. So daai stukkie sal ek nou nie oor praat. Ons ma se broer Dion Magerman het vir ons gehelp met die grootmaakproses van ons twee. So ja. Ons ken actually net vir hom as ons pa en hy is ook oorlede. So basies as mense ons vra, wie se kinders is julle? Dan sal ons sê soos ons is Susan se kinders. Dan sal ons vir hulle vra, soos ken julle vir Dion Magerman, soos almal die hele Namaqualanders het hom geken. So as ons sy naam noem, dan is hulle soos like, oh nee, ons ken julle so mense. En wat's ouma se naam wat julle groot gemaak het? Anna Magerman. Ouma Anna. Nee, Hada. Ja, hulle het haar gesê, Hada Poekie. Kaylin, wie van julle twee is eerste gebore? Kaylin. So ek noem nou julle name want ek dog ek gaan dan seker maak dat julle nie gelyk praat nie, maar as dit die ding van tweelinge. So sê gou wie is eerste gebore? Kaylin. Kaylin is eerste gebore. Maar Kaylin is ook die kamera teruggetrokke een. Eintlik Kaylin. sy is actually baie nie skaam in teruggetrek nie. Sy is in meeste gevalle net stil wees waar ek die praatwerk sou doen. Ja. Maar daar kom ook soos moments wat ons like wat ons soos nou 'n onderhoud het of dan praat ons weer miskien as van senuwees is miskien op dieselfde tyd begin aan word. Of maar dit gaan nie die ding bietjie gewoon word. Maar ja, daar stye wat is eintlik ons balanseer mekaar uit of is volgende week is dit nou weer my beurt dat ek nou weer die skaam is of sal skaam wees. Nee, maar in meeste gevalle praat jy. Doen Ja. jy die praatwerk. So. As julle die enigste kinders. Van my ma se kant af, ja. Okay. En so julle het vertel dat julle ma het hierdie oop persoonlikheid. En aanvaar 'n mens dan dat die humor kom van haar af of kom dit van oompie Dion af of kom dit van ouma se kant af? Ons hele familie is actually baie humoristies. Hulle is verskriklik oor grappe. So as daar iets by ouma se huis gehou word, dan kom die hele familie mos na ouma se huis toe en dan sal almal soos gesellig wees en goed. So ons hele ooms en aunties is verskriklik oor grappe en hulle is verskriklik oor gay maak. So ons sal almal in die sitkamer sit en is in 'n ek sal sê dis 'n familie ding. So ons sal in ouma se sitkamer sit, grappe maak en dit kom actually uit die familie. Eintlik van my ouma af. Ja, eintlik Sy van my my ouma. ouma. Ja, my ouma is actually baie So- humoristiese. So julle is nou die famous deel van die grapmakers in die familie. Maar wie sy auntie of hy oom wat
wat julle nou sal sê, as hy of sy nie daar is nie, dan is dit ook nie dieselfde nie. My oom wat in Vredenburg bly, ons noem hom Hapa, en dan onze oom wat in Concordia bly, hulle noem hom Elfie. Elfie en Hapa se regte name? Wat is Hapa se regte naam? Ja, ek is nou skoon. That's okay. That's okay. Kom ons gaan aan. Is julle bedoeling met hierdie TikTok video's die humor deel of bietjie meer van 'n bewusmaking, kom ons noem dit maar sommer in Engels awareness skep? Ek sal sê dit is meer, hoe kan ek sê, meer in die is van albei. So dit is hoe kan ek sê awareness ook, want dit is wat in ons breingemeenskappe gebeur. En dan ja, ek sal sê dit is 'n bietjie meer van albei. So ons weet nou dat julle is funny en ons weet julle kan dans en leer sommer vir ander mense ook. Maar kan julle sing? Nee, glad nie. Maar Antie kan sing. Nou, hoe klink sy, laat ek hoor? Wat 'n Antie is die nou? My ouma se oudste dogter. Sy kan sing. Sy besluit sy te tender. Wat is haar naam? Sarah. Laat ons hoor hoe klink Sarah. Moet ek nou reg sing? Ja. Kaylin met jou help. Okay, maar julle gaan kerk toe en in die kerk moet 'n ou daarom sing. Wat is daai een kerklied, 'n praise and worship of 'n gesang wat julle albei voel? Okay, die ene is ons gemaklik mee, ons kan hom sing. Ja, hy boelie ons vandag reg. Nee man. Nee, kry. Kom ek, Wat 'n lied is daai? Wat 'n lied is daai? Nou, ek kry kom ek koeie. Dis 'n lied van Komisani. Dis ook 'n lied wat vir tyd aan nie wat ons nou van gepraat het. Wat daar baie na in die hart lê. Nou, ek kry kom ek koeie. Tannie Sarah die tenor. Yes. Daai Antie smaak ons in tenor. Ek het gehoor, ek weet nou nie of dit jy was, Kaylin wat gesê het, jy word wakker in die aand en dan het jy 'n idee en dan maak jy nou vir Kaylin wakker, of is dit andersom? Ja, ek Kaylin kom met ja, ek sal meestal met dit. Of dis Okay, maar dis is soos ek met dit of dis nie op my mind dat ek nou, hoe sal ek sê, nou ons content, hoe sal ek sê, ons beplan nie op dit nie. Dit gebeur net. So, ja, die wakker maak storie werk. So, is elke keer, dis amper soos in, dis 'n, hoe sê jy mens toch, jy kry iets van, die Here bedien jou met iets, en dan is dit net, like jy sit dit in werk. Dan sal ek vir kyk en sê, jo, dis nou, so en so en so, en dan sal ek het net neerskryf voor ek het vergeet. Of ek sal dit op my notes op my phone sit, en dan werk ons soos in die oggend daaraan, en kyk ons hoe ons kan die scene create, of hoe ons kan die scenario uit die droom, of uit die vision uit wat ek gehad het, uitbring, so. Ek wou nou gesê dat toe jy soek na die woord, die gees kom oor jou, maar dit is bang julle gaan dink ek maak hy. Yes, dit is baie belangrik. Wat se foon het julle? Ons maak nou gebruik actually van Android Samsung. Nee, net om jy gesê het, dan sit jy dit op jou foon. Ja, Laat ek net hoor of as jy by iPhones of as jy by Androids. Nee, dit is by Android. En die storie van die goue tand, want ek het mos vir Kaylin gevra, hoe onderskei jy mense, en ek kyk altyd so wie die tand, of die liewers die goue stuk, wat sê mens, daarin. Ja. So Kaylin, waar is joune? Of wat het van joune geword? Ek het mos besluit die dag, ek besluit ek om 'n appel te byt. So, ek het met my voortande toe, wat ek 'n lekker hap, want die appel is lekker groen.
appel by. Toe sien ek maar my 'n heeltyd van my butterfly het hy gevat en ek was so hartseer van vir dit. Want joh, Sy was actually mami se laaste geskenk aan ons. Wow. So jy het 'n butterfly gehad. Wat is by jou, Caitlin? Ook 'n butterfly. Dis Ook 'n is butterfly. my ma het vir ons opgesit toe ons verjaardag. Die laaste verjaardag, né? Of is dit vroeër? myne was eerste Ja, en toe jou. Ja, maar dit was Net- ook in daai Wat hy klein. ja, natuurlik met Caitlin se eerste gewees het want sy is eerste gebore. Maar watter jaar was dit? Jo, ek kan nie eens weer onthou nie. Dit was baie lank terug. Sê 2015. Ja, Ja. onthou daai tyd toe kom daai mense net na Makwaland om die goedjies op en dit was die trend in Namakwaland. Hulle mense het gebruik gemaak van die Playboy, die Butterfly, die Nike, die wat noem mens? Ja, jy die Nike Ja, gekry dit is en dan die kopbeen ook. En ek dink baie meisies het die Koppie. kopbeen gehad in die plek. Koppie, So beker. kopbeen. Nee, 'n O. kopbeen. Soos 'n kopbeen. Hoe sê ek sê? Ja, Ja. kopbeen. 'n Ou tydse kopbeen. Ja, maar hulle het dit gebruik net vir die Ja. trend in Namakwaland. Wat is nou die nuutste trend in Namakwaland? Ja. Iets. Wat is dit? Ons gaan baie min like hy's so om te weet wat wat letterlik nou daaraan gaan ja. is baie. So waar bly julle? In nuwe mall opgemaak ja. Nie 'n nuwe mall, 'n nuwe hotel het daar nou opgemaak. Waar is jou hotel? Het jy nie gesien? Katrink sê dit moes gaan. Dis Ek nie weet die het. hotel. Is Dis dit hotel. Dis Dit is vir Indulata wat hulle of ek weet nie of hulle dit oorgedoen het of dit 'n heel nuwe hotel is nie, maar dit lyk baie nice. Dis is 'n spa ja, dis 'n spa wat hulle het in Indulata. Wat hulle ek dink iemand anders Is dit gestuur nie, het dan. Slaap. Is dit nie? Kyk net dit Maar is 'n mense spa. ek en Kyle gaan nou redeneer hier. Maar dis okay, daai's in Concordia, né? Dis wat jy bedoel. En Nee, Springbok. dis in Springbok. En waar bly Alles julle? Nou, Want julle sê Oh, en julle dit- was lanklaas by die huis, op huis toe gegaan. Katoe. Tattoo is nou die plek. Okay, so julle het verduidelik van dat die sketses soos wat dit genoem word, wat julle doen, het te doen met die colored experience en die karakters wat julle mee groot geword het en so aan. Maar ek is ook geprikkel deur die taal dat julle die Namakwalandse taal praat soos wat julle hom praat sonder om ek wil amper sê 'n woordelys daar te sit en te sê dis wat die goed beteken. Julle vertel net 'n storie en kry mense dit. Sommige mense vat baie lank om te hoe sal ek sê vang wat jy Wat nou jy- gesê het. Dus byvoorbeeld ek gebruik nou is dit die mense dan lekker gekoubroei hieroor kan. Dan gaan die persoon vir my vra van wat praat jy? Dan moet ek hom nou eers verduidelik, kyk die mense het lekker gekuier hieroor en ek kan onthou een keer toe het ek wasgoed van die lyn af gaan gehaal. My neef kom in en nou sê ek vir hom, jong, kyk hom mos gesê het die mense maak kan hier agter. Want by ons klere stink nou net 'n kan. Nou vra hy vir my, wat beteken kan? Dis ek hierop. So baie mense is nie so like ingestel op ons sayings of op die taal wat Namakwalanders soms is eintlik dieselfde. Is net in 'n ander sulke klein woordjies wat ons in sinne gebruik wat mense nie gou sal verstaan nie. Kyk dan jy wou iets sê. Nee, ek wou sê nou die dag in ons nuutste video nou die dag. Het iemand ook gekom en gesê van wat is wat is tou? Het daar ene gekom en gesê wat ook van Namakwaland is. Sy het vir haar reg gehelp en gesê dat tou is mos nou as wanneer jy ras of wanneer jy ras. Toe help sy nou vir haar reg. So ek wil net inkom daar bekyk dat nie almal dit verstaan, nie almal die taal verstaan. En veral wanneer jy dit like skryf op soos as jy nou 'n woord uitbreek soos die klok. Ja, dit is X en H. So as ons nou gebruik torlok, is dit XHO.
So. Ja, nou laat ek sommer gou vra want toe ek 'n lyntjie vir klop aangebied het op kyk dit inkie. Dan oefen ek voor die tyd, dan korrel ek voor die tyd en wanneer ons daar voor die kamera staan, hulle sê kollators, daar's dit korrel. So julle gaan vir my aan die einde moet 'n nuwe woord leer wat ek dan weer kan rondloop om te spog daaroor, né? En so dis lekker net. Dis van voel julle famous. Ek sal nie so sê, maar Okay, maar moenie soos as- nederig wees nie. Moenie nederig wees nie. Voel julle al sê julle nie ek is famous nie, maar voel julle, wow. Soms in baie situasies, ja. Ja, Veral wanneer ons like, Ja. mall toe gaan, soos Mm. groep, groter plekke waar daar, ons sê groter spasies waar daar baie mense is. Wat net groepe mense na jou toe sal kom hardloop. As jy kyk toe as ek so. So En- staaf binne die môre. Ja. Wat is hy? Nee, wat is hy plek? Dis dat jy inkom met die mall, nie sien kyk Ja. nie. Hulle almal het ons geroep, soos die hele staaf. En hulle almal wil toe nou foto's hê en aldaai. So ons kan nie na 'n plek toe gaan sonder dat mense nie 'n foto wil hê nie. Maar hoe maak 'n mens want baie keer sit jy nou aan miskien met 'n hamburger of iets en dan kom die mense, hulle wil nou 'n foto van. Hoe hanteer julle dit want baie bekendes jaag amper die mense weg of hulle het iemand daar rondom wat sê nee en wag losgou vir haar of losgou vir hom dat hulle klaar eet. Wow, dis ek en Kevin is ons nou nie. Ons is baie sagge aard. So in sulke situasies sal ons maar mense toelaat. Alhoewel ons nou hoe kan ek sê baie besig is op daardie oomblik. Ons sal steeds mense toelaat om saam met ons foto's te neem en aldaai. Ons sal nou nie om 'n skof wees en sê kyk hier maar. Ja. Ons het nog nooit soos alhoewel ons soos nou druk besig is en die ding moet nou klaar gedoen word. Sê of ons is by enjoyment buitekant en geniet ons self en wat. Dan kom daar mense. Die mense worry nie of jy nou okay netjies is saam met jou vriende hier. Jy gaan nou bietjie geniet en wat. Mense worry nie daaroor nie. As hulle vir ons sien. Ek weet nie of dit in ander mense se gevalle ook so is nie. Maar by ons is nee, julle moet nou kom en nou saam met ons 'n foto nie. Ons het nog nie mense gesê soos like ons is regtig besig met ons is regtig hier om ons te geniet. Maar julle nie vir ons het 'n bietjie daai spasie gee dat ons net onsself kan geniet nie. Ons het nog nooit mense so gesê like staan nie so bietjie terug nie. Ons het hulle altyd net toegelaat. So nog steeds die geval. Ek was een keer baie geskok toe ek 'n influencer hoor sê hulle was ek gaan nou nie haar naam noem nie, maar hulle was by 'n klub en toe kom hulle agterna sê nou maar by een van die takeaway plekke om kos te koop voordat hulle moet ry. Toe is daar mense of 'n ouetjie wat 'n foto vat, maar hy het gesê hy was nie by die event nie. En toe sê glad nie gelukkig hê, hoekom insist jy op 'n foto as jy nie eens by die event was nie. En toe het hulle maar sal julle ook dan vir so iemand sê nee, wag, jy het nie eens kom support nie. En nou mense op sosiale media is nou deesdae so ek weet nie otherwise like elke dingetjie wat jy verkeerd doen word op sosiale media geplaas. No matter of jy nou so voel en of jy nou nie so voel nie. Want nou mense moet verskil van dag tot dag. Dan so ek is nie vandag omdat ek nou vandag gelukkig is, beteken nie dat ek môre ook dieselfde gevoel sal hê nie. Ja. So mense verstaan nie daai nie. Nou as jy nou onmiddellik wanneer jy die persoon sê kyk hier, staan nie so 'n bietjie terug. Ek is nie vandag aan daai spasie om foto's te neem. Hulle verstaan nie daai nie. Hulle vat daai dingetjie sosiale media toe. En dan Maak hulle net so 'n hele foto ding. van jou. Sê gou vir my, met al daai aandag wat jy kry, is daar mos ook op sosiale media en in die regte lewe mense wat nie altyd nice is nie, net wat net plain onbeskof is. Wat soort beledigings het julle al gekry? Byvoorbeeld mense wat miskien body shaming of enige iets wat hulle dink wat nie reg is aan jou nie. Nee? As jy baie gelukkig. Nee, nie wat Daar was al baie negatiewe comments, maar nou nie Ja. soos like body shaming en ons sal meer goed gesê word oor die tipe content wat ons maak, want ons moet strap mos nou op tone. Ja.
So dit gaan actually die negativiteit sal meestal daar uitkom. Soos ek kan eintlik onthou dat ons het 'n video gemaak oor scarlets en begrafnisse en afterdays. Toe daar ene gekom het, ja, nie alle scarlets is so styl nie. Okay, ja, ons verstaan nie alle scarlets is so styl nie. Maar toe sê ek vir Kylan, okay, die volgende video wat ons gaan doen, kom en sê maar net sommige scarlets, want dis regtig mense wat die hele inhoud verkeerd verstaan. Ons sê nie alle scarlets is so nie. Ons skeer nie alle scarlets onder een kam nie. So, dis maar basies dit, né? As jy As het nou nog nie gesê, ek dink so kort, ek dink so inhoud het, né? Mense wat in sulke goed, nie lelike goed nie. Mense oor, as ek offended nie oor die feit dat, wat byvoorbeeld die video wat ons gemaak het oor die hospitale. Ja. Toe daar ook 'n nurse wat nie lekker gewees het daar oor die, actually die video op haar status gehad. Toe het Tannie van Namakwaland vir ons screenshot moes nou aangestuur en gesê, wat die Tannie moes nou gepost, die nurse moes nou gepost het op haar status. En dan het ons iemand gehad wat ons persoonlik ken, in Namakwaland, die persoon wil mense by mekaar maak, ons het plein 2 Fontein en Concordia. Ja. So die persoon wil mense by mekaar maak, om radiostasie toe te gaan, om amper gesê, ek weet nie of protest teen ons maak, van ons gebruik hulle se name en hulle se vanne. So ja, dit is ook sulke tipe goed wat mense maak om maar julle antwoord daarop was goed geweest. Daar is nie net een Piet nie en niemand kan aanspraak maak op die van Magerman of Wyngaat nie so laat die oom nou maar vir julle sê, miskien moet julle nie te veel worry nie, want julle bedoeling is rein, is skoon, is om iets moois te doen. En as jy met elke stukkie kritiek gaan probeer om aan te pas, om daai persoon te please, dan gaan julle nie meer content oor het op die ouend nie. So moenie worry daaroor nie. Maar sê my gou, ek weet nie wat julle doen behalwe dat ek julle op TikTok sien nie. Wat doen julle? Vir 'n lewe soos die mense sê. In die regte lewe. Ek sê content creation het actually voltyds 'n ding by ons geword. Maar vir nou is ons actually besig om iets te doen wat vir ons in die toekoms kan sustain. Maar ek het vir Kylan gesê, ek wil nie daaroor praat so oor dit, ja. Want mense het mis die tipe sigte en hierdie vloeke wat hulle stuur na jou. Onmiddellik wanneer hulle hoor daar is iets in die proses. Glo julle in sulke goed? Glo julle dan? Want vandag is Vrydag die 13de, so as jy in bygelowe glo, jammer Kylan, vandag is Vrydag die 13de, so as jy in bygelowe glo, dis vandag een van die dae. Ek sal maar net sê, ons is baie versigtig, ja. Okay. 'n Mens kan nie versigtig wees. Okay. Want hulle sê ook, jy moet jou ding stil doen en nie net sommer dit daar buite sit nie. Okay. Okay, so julle ma teen dit het gesê nee, julle moet vir hulle nou regte werk gaan kry. My ma is 'n baie oop mens. Sy's 'n mens gewees met 'n oop persoonlikheid. Ja, So sy ek het dink- definitief gesê, by dit kry nog iets by. Ja. En ouma? Dit is al. Sê geweer Rein, En julle ouma? Nee, ja, my ouma sê natuurlik. natuurlijk, baie beslis. Kykie, kry vir julle iets by. Daar sy. Sê gou vir my, so wag, wat het iemand gesê? Ons daar was 'n video oor iemand het gevra wat gaan julle maak as een van die twee nou 'n ernstige verhouding is en julle en die een se mens wil nou hê daar moet 'n getaway naweek, 'n weekend away wees. En toe wonder ek sommer nou waar staan sake met verhoudings en sulke soort goed is, of is daai 'n aanduiding dat julle tog met mekaar praat oor sê maar nou kinders hê of 'n gesin begin, of as julle nie by daai topics as julle twee gesels nie. Ons praat actually verskriklik baie daaroor. En ons aan mekaar ook aanspreek
oor dinge wat ons voel, nee, maar jy kan beter gedoen het in die situasie. So, dit is, nee, ek sal nie sê 'n daaglikse gesprek by ons nie, maar ons praat ons praat daaroor. Ja. So die Praat DM's is al- vol, het Caitlin gesê, of Kylie, het gesê? Ag, mense sal mos nou, maar hy Maar- weet hoe's man. So, Jong, ou. swipe julle so 'n bietjie daardeur en kyk maar net wie sit en wat gaan daar aan. Ek sou ook, dan moet ek eers net, hoe sê jy dan, daar het die settings moet 'n mens moet 'n ding afsit dat hulle nie sien jy die boodskap opgemaak het. Dan dink ek aan myself, ja, mense, Ek is nou en dan sien ek op my messenger request. Ek dink ek, wow. Dit is, maar ek antwoord mos nou nie, ek scroll net hier. Daar's dus iemand wat my sê, Caitlin, jy hoef nie single te wees. Sê my net asseblief op WhatsApp. Ek is like, ja, maar 'n mens kry soos mense wat regtig Enigiets sal doen om jou te verander. Wow. Ja. Is daar wat is julle skoolvriende se reaksie? Of is daar 'n onderwyser wat dalk gesê het, daai ou storie van jy gaan nergens kom nie en hier is jy nou iewers? Is jy nou actually baie bekend? Verskriklik, ons was baie stil op skool. So, Maar- ek sal sê, die onderwysers op Concordia Hoërskool weet ook ons was baie stil en ons was baie introverted. Ons was van die huis wat net dis net ons twee onder daai een bompie en dis dit. So, vir nou, soos toe ons op netwerk gepost word, toe het ons skool 'n repost gemaak oor oor ons. En hulle het in die beriggie of in die dinge soos wat hulle geskryf het hulle gesê, hulle is trots op ons vir die feit dat ons daai introverts was en nou hierdie, hoe sal ek sê, Sosiale platform en Die hierdie. wêreld entertain. Yes. Maar op laerskool het ons baie geact. En waar is die juffrou se naam in graad 5? Ek kan nie weer onthou nie. Maar sy het vir ons gesê dat wil ons nie 'n gou gee. En my oom het ons gesê, nee, in die oom wat nou oorlede is, die een wat ons groot gemaak het. Hy is altyd baie, hoe kan ek sê, hy is baie realisties. Hy is baie prakties. So hy het vir ons gesê, en ek dink is daar nie, jy moet vir jou 'n ding kry wat vir jou sustain in hierdie lewe. Soos hy nou gevra het van Silence se ma, wou gehad het ons moet nog. Ja. Nou hy is die wat ons hy het ons gedruk. Ja. En het hy Maar hy julle- is hulle Ja. gedruk het. Mm, Alhoewel ons die platform. dit is nog nie, hoe sal ek sê, 'n mens is nog nie waar jy wil wees in dit nie, maar soos dinge gebeur in ons lewens, sal hy vir ons nog steeds gedruk het vir jy kan beter doen. Yes. Jy kan nog dit doen. Jy kan nog so. Hy was 'n baie gedrewe mens. Beteken So dit ek dink net ons moet in sy voetspore volg. Jy moet strewe vir beter. Daar's altyd beter. So ek dink net ons moet hy gedreven, hoe sal 'n mens die woord nou sê? Daai ek dink ons moet daai van hom moet ons voortvat. beteken dit oompie Dion het julle nie in die deel van julle lewe gesien nie? Nee, glad jy net Nee, ons het TikTok begin daai tyd mos nou. Maar dit was nie in dit wat ons nou doen nie. Verstaan Hendrik? Ons het nie Met 260,000 followers nie. nee, ons het glad nie 200. Ons het wat is dit? Ja, 1000 followers. Ja. Maar om mee te begin, ons het baie gesukkel. ja, maar ons het die dansies mos gedoen en toe word ons mos geboek in Springbok. Ons vir het die nog ons dansies wat 10K ons followers gehad toe ons geboek was in Springbokkie. Hy was vir die Kalafest. was dit nie ja, okay, maar dit was in daai lyn. Hy het ons ook gesê dat dit kan actually vir ons 'n karier wees. En ja, wat het hy ook al gesê? Nee, ons het make-up gedoen. Was nou vir die dag. Hy het ons make-up gedoen, Vir want die- ons moes nou gereed kry vir die Kalafest. Ja. En hy moes ons nou op aflei. Jo, kom hy daar in en hy sê, Caitlin, hoe Wat durf sê hy? julle so laat? Jo, hy het ons geskel voordat ons gegaan het.
Hy was baie oor protokol. Hy was baie oor hoe gaan jy jouself present as jy laat is? Wow. Hoe gaan jy jouself professional present as jy laat is? Ja. Want die mense weer van jou gebruik maak as jy nie punctual is. So soos ek sê, ons het bitterlik baie by hom geleer. So ons kan nie afford om daai hoe sal ek sê Standaard. standaard wat hy vir ons daar gestel het. Ja. Ek dink nie ons kan dit net so kan laat gaan of hy was of so 'n dit mens nie en hy sal trek dit vir ons so wou gehad het. Ja. So ons moet druk. Ja, kom ek vra dan nou dat julle elkeen apart antwoord op die volgende vraag. Al is julle biologiese pa nie deel van julle lewe nie. Het julle al op enige stadium gevoel julle wens dit was anders met alle liefde aan oompie Dion en alle liefde aan ouma en mami en almal wat 'n rol gespeel het. Maar is daar nie tog of was daar nie op 'n stadium 'n bietjie van daai hankering wat sê, "Jessie, as my pa daarom nou my regte pa hier kon wees nie." Kyk dan miskien jy eerste? Ja, 'n mens dink so. 'n Mens, hoe kan ek sê, 'n mens het hy hinkering laat hoe kan ek sê 'n meisie se eerste liefde is mos dan nie sy pa nie. Lees ek hier op die quote. So 'n mens het hy liefde van 'n pa nodig. Hy beskerming. Heinrich, verstaan wat ek sê. So ja, dit het by my opgekom dat of ja, die vraag kom ons by my op. Hoekom het ons nie 'n verhouding nie en maar hoe kan ek sê 'n mens kan nie die Here se werke question nie. Maar aan die een kant dan troos jy jou ook jouself dat jy die Here het. So ons maatens by die voete van die Here groot gemaak. So daai was die meerendeels vir ons so vir my persoonlik. Nee, my pa moet in die omtes is. Maar daai vraag, hoekom is hy nie in die omtes nie? Maar soos ek nou vir Heinrich gesê het dat ek het myself getroos in die feit dat die Here by ons is en het my maatens ook by die voete van die Here groot gemaak. Ons het by die altaar groot geraak. So die Here se teenwoordigheid was in ons lewens en is nog steeds. So daai hinkering van die liefde van 'n pa is nie meer daar nie. Ek voel dit nie weer so sterk nie. So dit het al by my opgekom dat hoekom is hy nie in ons lewens nie en net daai protection van 'n pa. Helen, kom ek vra vir jou, so ek weet nie of julle gesê het of julle biologiese pa nog lewe nie. Lewe hy nog? Ja. Sal jy daarvan hou as hy op 'n dag by een van julle live events opdaag? Ek weet regtig. Die feit dat ons nie 'n verhouding het nie. Ek sal nie sê ek sal nie worry nie of hy nou kom en of hy nou nie kom nie, want ons het sinds ons gebore is, het ons nooit 'n band gehad nie. So as hy nou net moet kom instap in ons lewens, al is dit soos hy nog gevra het by 'n live show. Vir my sal dit net wees, ag, is maar net nog 'n mens. Want ek is maar net dood eerlik hier. Want hoe approach jy iemand wat ek 'n band mee gehet het? Ja. En hy sal net die kan in ons lewens net kom vals. Asof dit niks Ja, is. asof dit niks is. So, daar is actually 'n storie agter die storie hoekom ons nie 'n verhouding het sinds geboorte nie, want hy het goed gedoen of op daai stadium wat ons gebore was, het hy goed gedoen wat ons baie wat met my ma ons mos nou van vertel het. So het hy iets gedoen wat my baie upset het van daai tyd af. En ek weet ek moet vir die Here vra, is dit dat ek hom haat of enigiets vir wat hy gedoen het, dis fyn. Maar is net die feit van hoe kry iemand dit reg om dit te doen? So ja. Is julle gemaklik om daai iets te deel? Nee, ek sal nou regtig net hy. So nee. Caitlin? Okay, kom ons raak nou 'n bietjie meer relaxed en dan maak ons klaar met die onderhoud.
Lag julle vir dieselfde jokes? Soms. As Kylen lag, dan moet ek lag. Kylen het 'n skaterlag. Sy lag uitermate. Kylen kan nie binne toe lag nie. Nou ek het daai wat ek lag. Ek sal sê ek lag. Ek weet nie of ek kan sê ek lag binne toe nie, maar Kylen het daai Kylen het 'n lelike lag. Woe, dan moet ek my vrees. Laat ek hoor hoe klink dit? Wow. Nee, Caitlin. Nee, Oeh, Caitlin, ek moet laat Caitlin vir ons sê hoe klink dit. Dan hoor jy ook mos nou. Laat lag vir my. Ek lag nie weer, dan lag ek nie weer vir die jokie, dan lag ek vir haar lag. Hoe klink hy lag? Nee, regtig, daai lag is iets anders, Hypo. As onze kykers nou dit gaan sien of die video gaan sien op YouTube en as ene wat in ons vriendekring kyk, sal weet waarvan ek praat. Okay. Caitlin, jou favorite kos? Ek laat verskriklik pasta. Ek het serieus ook nou sê ek laat pasta, kyk jy nou op. Nee, maar dit is my gunsteling. Pasta is my gunsteling, omdat ek dit so lekker maak. Nou, wat gooi jy daarin of wat is die bestanddele wat die pasta so lekker maak, Caitlin? My ma het altyd hierdie, of ek het dit by my ma geleer. Ek weet nie of die mense weet van rooi spaghetti nie. Seker ja, so tomaatiesaak. Ja, so 'n lekker tomatie. Swybrand. Ai, dit is so lekker. Dan gooi jy lekker vir die ons gooi melk in en melk in die mins en jou hoe noem mense dit? Die peppers. Ons gooi verskillende peppers in se mins in. As jy start met jou eie, dan gooi jy jou peppers in, dan gooi jy jou minsietjie in en Kylen sal altyd vir my kom vra om die melketjie kom in te van haar hand. Dit is te grof met die melk. So ek sal die melk ingooi en dan mens die mins en dan kook jy mens jou spaghetti inkant. Jy moet ook nie te veel suiker in jou tomatiesous ingooi nie, want jy gaan soeibrand kry. Dis so soeibrand kos. Sê julle vir mekaar, hoorie ons, ekskuus. Ek sien net Caitlin is 'n bietjie uit die skoot uit nou. Sy is beter. Sê maar, Caitlin? Ek sê ons maak dit actually heel eenvoudig. Ons het nie 'n klomp goed wat ons daarin gooi. So dan maak ons so die tomatiepasta aan. Dis reg vir die paprika. Ja. Nee, ek gooi die paprika gooi is in die mins in. Dat dit net 'n bietjie vir hy skop. En dan by die tomatiepasta gooi jy net 'n bietjie suikertjies in en water om 'n bietjie dunner te maak. En om hom meerder te maak. En dan gooi jy mos nou in jou spaghettietjie. Daar sê. Lekker. As jy 'n gesondheidsbewus sê julle vir mekaar, o genade, ons moet tog nie dit eet nie of ons moet nie te veel daarvan eet nie. Kylen is baie gesondheidsbewus. Sy sal na elke eet sal sy haar open. Ek is baie oor my lyf, regtig. Ek is verskriklik oor my lyf. Ek is obsessed met my lyf. Daar sê. En ek het nou 'n kos gevra, wat is die favorite drankie? Soos 'n soft drink. Enigiets. As jy eers ding waaraan jy gryp. Coke. Eerste ding. Hy's baie ongesond, maar heilige land. Ons kan nie sonder 'n Coke. Ja, soos Kyk nou gesê, ons kan nie sonder 'n Coke. Ons glo met die ete moet ons 'n Cokeetjie hê. So Coke, maar nie energie drankies nie. Kylen smaak oor 'n Red Bull. Ek kan nie. Dis baie ongesond. Daar sê. As ons by 'n karaat stop 'n Red Bull. Dis maak ek aan van my kop. Maar dis nie soos elke dag. Ek sal dit nie soos elke dag, soos elke liewe dag drinkie. Maar as jy kon, dan sou jy. Ja. Ek hou van die flavors man. Dis is nice. Nee, maar dis ongesond. Ek weet. Het jy nou 'n license? Nog. Almal vra is actually hierdie vraag ons license. Dis deel van ons wat dis deel van wat ons wil klaar kry in die jaar.
nie lisensie, maar kan julle ry? So, ek kan nie ry nie. Okay, outomaties is baie meer makliker as manual. En Ja. 'n mens moet manual uitpas. Maar hulle sê jy kan nie ry as jy nie kan manual ry nie. So sê maar ons kan nie ry. Okay, want ek sien daar's baie keer stories oor influencers of oor rappers wat nie by gigs uitkom nie want die lift het nie uitgekom nie of die transport het gebreek langs die pad. So miskien is dit maar iets om in te belê, né? Wie se TikTok video's kyk julle as 'n reël, soos in elke dag min of meer gaan kyk ons wat het daai persoon gepost. Feren. Ons Mal lê Feren Feren se se content. Feren. Feren Klute, doe me nie Feren. Ja, Ja. die Feren. Dimitri, ons sal voor Dimitri se content ook lê. Dimitri. En dan Siza, ja, Siza. Siza, ja. As ons nou miskien so strips het, wil hê, oor content creating oor om verder dan sal ons soos meer groter content creators kry. Soos So hy wat nou die dag kyk net die smaakmaker gewen het Ja. van kyk net hy is mos ook in die Khaled, hy doen ook die Khaled community thing. die creator So, ja. club en wat Hy inspireer ons actually baie. Hy weet so hy is. hy doen ook die breingemeenskap. Nou, Of die ek het inhoud gesê uit aan die die- einde, ekskuus, Caitlin. Nee, ek sê hy's ook te doen met die breingemeenskap. Hy vat ook stories uit die breingemeenskap uit. Kan julle, as iemand sê, vertel gou nou 'n storieetjie vir my. Kan julle daai doen? Ja, so dit is nog nie so voorberei nie. Nee. Nee. Dis skielik. Okay, dis nie ek wat dis nie ek wat vra nie. Ek het gevra as iemand vir julle vra, kan julle daai doen? Hoor as jy julle is mos hy twee sustertjies. Vertel gou vir my 'n stuk. Smile hulle maar net. Nee. Maar ons kry dit verskriklik baie. As ons gekry, Ja. as mense ons kry, dan sal hulle soos like, vertel gou daar, skiet gou daar 'n kaart. Ons was mis in 'n Namibia gewees. Die pastor wil ons nie laat gaan nie, ons moet hom nou nog eers 'n stukkie vertel. Nou sê ek vir hom, "Jo, ons is moeg." Hy verstaan hom nie so nie, hy wil vir Patrick wil hy hoor. Maar is actually baie nice om te sien dat hoe mense mee invested is in die stories, ja. Hoeveel geld maak julle per maand? Ooh, Heinrich. Gee my net die bracket tussen soveel en soveel op 'n goeie maand, in 'n goeie maand. As dit goed lyk, dan lyk dit goed, Ja. sal ek sê. Maar dat Vir kan nie ons getalle sal sê dit nie, dis die mense nou weer te. Mm, En as Patrick gesê het, hulle staan nou so beursies. ja. So, hoe kan ek nou sê vir mense wat op hulle eie bly? Dit sal met hulle gaan verstaan nie. Maar ons werk mos nou daarna toe om hoe kan ek sê op ons eie te kom. So dit sal seker in die toekoms gebeur. Ja. Okay. Maar vir nou is dit goed. As Julle dit is nie, met besigheid ander woorde, julle op- het nie stres nie. Julle worry nie. Sorry, hy. Hoe sê jy? Nee, so ek sê die inkomste is goed genoeg dat julle nie worry van hoe gaan ons maak die week of die maand nie. Ons is so jammer vir die kykers wat nou dit moet aanskou. Dis okay. Dis okay. Ek het gesê julle hoef nou nie ja, julle nee, los hom net so. Julle het gesê ek het gesê jy hoef nie die bedrag te noem nie, maar sê maar net as julle gemaklik, met ander woorde, julle hoef nie te gaan rondhardloop en sê hoe gaan ons nou die week maak of die naweek nie. Julle is okay. Sommige gevalle is nou, ons like kry weekliks. So, uit dit maak ons dus weeklikse ads en goede. So, einde van die maand, sal ek sê, ja, dis iets om oor, like, hoe sal ek sê, nog by mense loop te vraag, kyk hier, dat jy nie eers vir my soveel of soveel. Nee, so daar nou nie die probleem. Okay, so hier is die laaste vraag. Ek het gesê 'n lintjie het my probeer leer om Koro te sê wat 'n woord
Namakwalan se woord kan julle my leer gou. Kaubu. Nee, Gabu is te algemeen. Ek sê Hy Kaubu. het die woord kaubu. Kaboe. Kaubu. Kaubu. Kaboe. Is dit Kaboe, ge of nee. ka? Is die klik. Ons moet met die klik. Kaboe. Kaubu. Kaboe. Kaubu. Kaboe. Ja, Dit kaboe. beteken Miskien so dis kwaad. kwaad. Miskien- En as iemand vra vir hy, iemand of hy vra iemand, hoekom toe jy my so? As hoekom kyk jy my so? Ja. En ton klie, dis warm. Okay, maar as dit nou iets nice moet wees, iets vriendelik. Ja. Nou is Ehm, Goro. Kan ek nou Klie. sê, ek weet nou nie hoe om dit nou in 'n sin te sit nie. Maar Maar- net te word. Wie van julle twee, kom ek vra vir Dene. Die wat? Mense sê of nou maak wel anders dat hulle sê, ooh, kama. Hou spreek in kamer. Kama. Kama Kama. beteken jy dit is jy op daar. Kama. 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 So, nou maak jy sê, ooh, nou kama jy dan. Ja, Nou, nou maar breek Jy jy. sit jouself. Maar ek het hom mos nou reg. Nou kama jy dan. Ja, sit En hy Betjie is net so sy. Like Ja. is amper nou sy nou is amper as ek hom geskok. nie As dit nie eintlik geskokkie. As iemand mis byvoorbeeld vir hy 'n storie vertel en sê jy, "Ai, kyk." Ja, dis net so. Is maar net so 'n Sy, Hoorie julle? Ja. Ons tyd is op. Baie dankie. Maar wie het besluit julle groetwoord moet wees besties? Caitlin. Caitlin. Ek kan nie. Dankie, julle is Suid-Afrika se beste besties. Mag die Here julle seën en mag julle so beautiful bly. Baie Thank dankie. Dankie vir die geleentheid, Hein. Dankie julle. Okay. Bye.